Ja, hier en daar het ons dit nou. Lando wat nou genorris het. Nou nie 'n Norris Kroeks nie, maar hy van is Norris nou die wêreldbeker dingetjie gewen vir die F1, maar ek wil vir jou sê, ek kan sommer in sy oë sien hy lyk skuldig, jy weet. Want dis nou soos wanneer ek die eetkamervenster met 'n cricketbal uitgeslaan het en dan sê ek is my boetie Piastri, jy weet. Hy weet, dit was nie fair and square nie. Hy weet daar was 'n gekonkel. En ek voel net ons moet so gou as moontlik nou die valke daar uitkry na Bedobodobo om daai karre te gaan check, want jy weet daai McLarens was laas keer mos nou, het hulle nou met die staalwol onder daai hout ingeklim. So ek dink die valke moet daar uitkom. Gerry Nel dalk ook net so 'n bietjie check-up te doen. Ag weet jy, enige goeie mechanic van Boksburg of van 'n Bylpark, kom bietjie daar uit, gaan check net vir ons hy karre uit, want ek vertrou glad nie die vrede nie. En ja, ag weet jy, Piastri, ek sou self ook baie afgepis Piastri gewees het as hulle dit met my gedoen het. Ek sou sommer 'n ander span gekry het, jy weet, of 'n ander kleur kar gery het, net uit moedswilligheid uit. Ag, en weet jy nou het hy nou die ou meisietjie, lyk soos 'n standaard 6 kind, jy weet. Ek vra myself nou net af, gaan sy nou vanaand vir hom 'n aand van passie kan gee vir die vieringe wat hy moet nou doen. Ag, weet jy, en Max, ek dink ons moet die Zulu Impies kry, die Warriors. Zulu Impie Warriors kry vir Max Verstappen, soos met die bokke. Laat hulle ook van die begin af op die baan gaan, laat Max kan sien van episode 1, race 1, moet jy begin jaag. Hoor, nie eers die tweede helfte soos die bokke baie keer maak nie. Maar as ons net intussen tyd, dalk net 'n paar mechanics, valke, Gerry Nel daar by die kan kry om my karre eers te gaan check, want jy weet laas was dit al twee hulle karre wat opgefoes was. So ek dink voordat hulle nou nog 'n bottel champagne laat val boonop, wat 'n morsigheid is dit. Kan ons net valke daar kry en dan moet mamma wat nou twee ponies op haar kop het asseblief net vir Norris stuur vir speechlesse, dalk 'n paar Eisteddfod klassies by oom Ad, dat hulle vir hom net kan leer om bietjie te speech en dankie te sê en so aan. Maar ja, hy moet nie bly wees nie hoor, want volgende jaar is dit Piastri en Max. Dan is sy Norris geklink. So ja, maar moet nou nie môre jaag om op te maak vir die F1 gemors nie. Ry maar net rustig hoor, is nog normale traffic. So ja, wim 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 hum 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 verby. Hum hum pam verby. Groetnis.